Ek kan nie wag vir ons almal om weer by mekaar te kom nie. En ek kan nie wag om vir julle nog stories te vertel van Jesus nie. Julle moet mooi speel en lekker lag en soet wees. Wees soet. Bye, mis julle. Hallo julle, ons hoop dit gaan goed. Ons kan nie wag om julle weer te sien nie. Julle moet veilig wees en onthou Jesus is onder julle, langs julle, bo julle en in julle. Sien julle binnekort. Bye. Hallo julle. Ons mis julle so baie. Ons sien julle een van die dae weer by die kerk. Dat God is steeds in beheer en hy is baie baie lief vir jou. So doen asseblief wat jy wou doen nog altyd saam met jou mense wat vir jou lief. Hallo al die maatjies, dan is Janai van M Kids Peter Klasie. Net om gauw in te loer en vir te sê ons mis julle vreeslik baie. Ons kan nie wag vir die tydjie om verby te gaan en weer allemaal met mekaar te wees en meer te leer van Jesus nie. Want dis, bly aktief, bly besig. Onthou my lange te was. En dan, ja, hopelijk sien ons julle binnenkort. Hopelijk sien ons julle binnenkort. Ons kan nie wag nie. Ek wil nie van julle baie sê. Oké, maar van julle. Oké, ons gaan. Bye.